Het is stil vandag hierso. Het is nog ochtend. Ons het beerdkracht. So as my video bietjie anders te like en bietjie donker te is of so, is as gevolg, ek kan nie al die ligte aansit nie. Maar ons gaan aan vandag met waarom mee ons verlede week begin het met die vrug van die gees. En ons gaan vandag kyk na gedeelte 2 en ons gaan verder daar oor praat oor die belangrikheid van vrug in 'n kind van die Here se lewe en die regte vrug wat ons moet dra. En ons het in die inleiding gesien hoe van waar ons hierdie vrug kry en dit is dat ons moet ingeskakel wees by Jesus Christus en vanuit sy bron van hom af moet ons energie, ons minerale en alles kry om die regte vrug te kan dra en dit is baie belangrik dat ons die regte vrug dra en vrug dra en dit is waarna ons vandag gaan kyk en ek wil jou sommer eerstens vat na ons bekende teksgedeelte wat ons tema teks is vir hierdie rukkie waaroor ons gaan gesels oor die vrug van die gees en dit is die alom bekende gedeelte in Galasiërs en kom ons lees gou daarso Galasiërs 5 vers 22 en 23 wat sê maar die vrug wat die gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. So dit is baie belangrik dat ons moet ag neem wat se vrugte hier genoem word en dit is hierdie soort van vrug wat in ons as kinders van die Here se lewens moet voortbring word en ons moet gedurig bewus wees en gedurig streef om hierdie vrug van die gees in ons lewens te laat voortbring. Dit is baie, baie belangrik. Maar kom ons kyk gou hierso in 'n gedeelte wat gebeur het met Jesus, wat hy vir ons wil demonstreer oor die vrug wat in ons lewens moet voorkom. En ek wil vir jou lees in Markus 11 vers 12 tot 14 wat sê, die Here Jesus en sy disippels was van Betanië wat naby Jerusalem was op pad na die tempel toe. En omdat hy honger was, het hy na 'n vrye boom toe geloop om te kyk of hy nie dalk vrye daarin kry wat hy kon eet nie. Maar toe hy by die vrye boom kom, was daar net blare aan en geen vrugte nie. En dis toe wat die Here Jesus hierdie ontsettende streng woorde oor die vrye boom uitgespreek. Laat niemand ooit in die ewigheid van jou vrug eet nie. En die volgende dag toe hulle weer daar langs gaan, sien die disippels dat hierdie vrye boom heeltemal verdroog het van sy wortels af. Dit is belangrik wat ons hierso moet lees is wat Jesus hier gedoen het. Hy het dit nie sommer net gedoen nie, maar eersens hy was honger. Hy het vrye gesoek. En dit sê vir ons die demonstrasie daarvan is dat die mense wat na ons lewens toe moet aangetrek gaan kom en gedurig in ons lewens gaan kom, gehonger wees. Maar hulle gaan nie honger wees net vir die teenwoordigheid van ons as mens wees. Hulle gaan honger wees vir die vrug wat ons dra. En dit is wat Jesus hierso wil demonstreer. Dit is net so 'n voetnota. Maar die vraag is, was Jesus nie onregverdig om van die vrye boom te verwag om vrye te dra wanneer dit nie sy tyd was nie? Maar hier moet ons een ding baie mooi duidelik verstaan. Jesus het nie dit sommer net gedoen omdat hy dit wou doen en omdat hy dit kon doen. Dit was wel 'n wonderwerk, want as jy dan kon dink, niemand ooit kon dit doen nie. En sal dit ook nooit kan doen nie. Maar Jesus het 'n wonderwerk gedoen, maar dit, ek wil dit noem 'n oordeelswonderwerk. Hy het 'n kragtige boodskap vir ons oorgedra. En hierdie boodskap het gegaan en gaan oor, dit gaan nie oor die boom nie. Dit gaan nie oor wat 'n boom het was nie. Dit gaan nie oor hoe groot die boom was nie. Dit gaan nie oor hoe wonderlik die boom was nie. Want dit is hoe baie keer ons as mense, as kinders van God, onsself wil beoordeel aan hoe wonderlik ons is. Hoe ver ons uitstaan in die
in die samenleving, hoe ons, wat die invloed ons het, maar baie keer kom daai die soort van goed uit ons eie krag uit, uit ons eie vermoëns uit, en is duidelik hierso, dat die boodskap gaan, het gaan nie oor die vye boom nie. Maar dan die vraag is, wat is die boodskap? Wat is hierdie boodskap wat die Here aan ons wil oordra? En dit is 'n baie, baie belangrike boodskap vir ons as sy volgelinge. En dit is, hy verwag altyd by ons vrug. Ja, natuurlik is daar tye wat ons moet harder moet werk om hierdie vrug voort te bring. Maar die krag kom nie uit onsself uit nie. Dit is een ding wat ons moet doen. Die vermoë daarvan, die karakter van die vrug, kom nie uit onsself uit nie, kom van die Gees af. Want ons natuurlike natuur, kan hierdie vrugte nie voortbring nie. En ons gaan op 'n volgende geleentheid, sal ek nog verder gesels oor, wat is die ander soort vrug wat jy kan dra, as dit nie hierdie vrug is nie. Maar daarom het ons die Gees van God in ons lewens so nodig, om hierdie vrug voort te bring. En daar moet ons gedurig bewus wees, dat die Gees in ons lewens werksaam is, en ons moet hom toelaat om te werk in ons lewens, om hierdie vrug voort te bring. So, as jy bely, dat die Gees vervuld is, moet daar altyd vrug in jou lewe wees, die regte vrug. Nie enige vrug, hierdie vrugte wat ons nou net van genoem het in Galasiërs. Hierdie soort van vrug moet dan in ons lewens voorkom. Baie mense bely, hulle vervul met die Gees, en het lyk of hulle hierdie gedaante van kragtigheid het, maar wanneer jy na hulle lewens kyk, is daar geen vrug in hulle lewe nie. Dan wonder 'n mens, wat se krag, vanuit wat se krag opruit hulle. En daarom moet ons seker wees, en hoe ons toets, dat die werk van die Here in ons lewens werksaam is, is die vrug wat ons dra. En daarom is dit so belangrik, dat ons moet kyk van wat die vrug is. Het gaan nie oor hoeveel wonderwerke jy doen, wat deur jou gedoen word, hoeveel gebed jy doen, hoeveel mooie dade jy doen nie. Vir God gaan dit oor wat se vrug jy dra. Hoe lyk jou vrug? Dit is van kardinale belang in 'n kind van die Here se lewens. So daar is nie so iets soos seisoene van vrug daar in 'n kind van die Here se lewe nie. Ek moet dit beklemtoon. Ons kry wel seisoene wat in ons lewens kom waar ons ge-challenge word van hoe om te lewe, van dinge wat ons moet deur moet werk sodat ons kan groei. Maar daar sal altyd vrug in ons lewens wees, wanneer ons by die Here is, want waar God betrokke is, is daar altyd vrug in 'n kind van die Here se lewe. Al gaan dit hoe swaar, al gaan dit wat 'n challenge jy ook al het, daar sal altyd vrug wees in ons lewens. Miskien nie altyd al die vrug nie, maar dit is waar die werk is, want daar sal vrug wees. Maar ons moet werk daarna toe om al die vrug wat daar is, wat deur die Gees gegee word, en let wel, dit word deur die Gees gegee, in ons lewens teenwoordig te kry. Ja, ons word versoek. Ons word ge-challenge om hierdie vrug te produseer in ons lewens, en te gebruik, en te vertoon. Ons maak ook foute, maar dit is hoekom die Gees daar is, dit is hoekom ons ingeskakel moet wees in Christus, sodat sy natuur, sy manier, in ons lewens deurgevloei en deurgedrink kan word, so dat my natuur nie die oorhand kry nie, maar dat sy natuur, sy manier, sy vrug in ons lewens voortgebring kan word. En dit is die storie en die boodskap wat Jesus hierso wou oordra toe hy hierdie vrye boom vervloek het. En dit is dat hy verwag dat ons altyd vrug sal dra. En as jy dalk vrugteloos is, wil ek jou challenge. Ek wil jou nooi om op 'n plek te kom, te sê, Heer, ek sien ek het nie vrug nie. Help my.
Laat ek skakel in by Jesus, sodat hy, soos wat ons laas week gesien het, dat hy is die wingerd en ons is die lote, dat ons werklik waar deurdrink word deur sy natuur om hierdie vrug te dra. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid, dat jy vir ons so 'n belangrike boodskap les wil leer, hoe ons vrug moet dra, dat ons gedurig die vrug moet dra, miskien nie altyd alles nie, dit is ons doel, maar dat daar vrug in ons lewens teenwoordig sal wees, en ek bid jy dat ons dit sal doen, om vrug te draas te wees, en nie net mense te wees, wat lyk asof ons vrug het nie, maar dat ons werklik vrug, mense van wat vrugte het, sal wees, en ons dankie daarvoor, in Jesus naam, Amen.